Hi, ek is pastoor Bernie Jansen. Baie dankie dat jy ingeskakel het op ons kanaal. Maar vir die geleentheid gebruik maak om ook vir jy te aan te moedig om sommer te subscribe op ons kanaal en ook dan dit te share met soveel vriende en mense wat jy ken as moontlik. Ek wil ook dan weer van die geleentheid gebruik maak om vir jy baie dankie te sê dat jy gereeld in ons bediening insaai. En as jy dit nog te doen in ons bank besonderhede, is jy beskikbaar. Ons weer die Here gaan nie oor lopens toe saai. Geniet hier die woord saam met ons en verheerlik saam met ons. Halleluja, Sondagmorgen, wat een wonderlijke voorreg om weer eens met u te gesels as die koninkryk in die lichaam van Jesus. Halleluja, voorreg dat ons weer die woord van die Here kan bedien en ook die voorreg wat ek het om met u te kan gesels. En dit is so wonderlik om te weet dat ons die geseëndes van die Here is. Ons is nou eenmaal die geseëndes van die Here Jesus Christus. Halleluja. Nou ek wil graag vandag bietjie maar 'n ander aanslag toe gaan en waaroor ek ook met u gedeel het rondom die blessing of die seëninge van die Here oor ons lewens. As ek vandag 'n tema kan opsit waaroor ek met u gaan deel, het ek net amen opgesit. En die betekenis van amen, want amen is 'n woord wat ons so maklik gebruik en so vinnig gebruik en dis amper asof dit maar net 'n woord is wat ons die regte ding is om te sê of dis die woord om te sê. As iemand 'n proklamasie oor my lewe maak of ek stem saam daarmee, dan sê ek amen. So ek wil vandag bietjie 'n aanslag by u gaan inbring wat die amen so baie mooier gaan duidelik maak. En daarom gaan ek het ek gevra vir ons praise and worship span of 'n baie 'n deel van ons praise and worship span net gou my twee seuns en dan ook so twee lede by, om net een video te maak of hierdie lied van The Blessing, wat op die nieuwe CD van Elevation Worship is, en ek glo, ek het hom ook al gehoor, ek dink hy is so viral al oral op YouTube, en dat is een fantastische song, en is so skrifgefundeer, dat die seëning wat oor ons gespreek word, oor ons huisgesin, oor ons kinders, en jou ingang, en jou uitgang, en ons weet die woord is so baie daaroor, dat Vader ons seën, en dat hy ons oplig met sy blessings en sy volheid. En daarom het ek gaan vra, net voor ek gaan preek, gaan hulle gauw hierdie song vir u doen, wat is nou gerekord het vooraf, en so ek wil graag hê, iemand daarna luister nou in hierdie gedeelte, ons wil graag probeer om dit meer in te bring, ook by volgende weekse dienst en die dienste te kyk, of ons meer van die praise and worship span kan gebruik maak. Al mense, as u net nie kan glo, dat hoe mis ek u as die gemeente, om te kan wees hier so, om met u te kan bedien, my hande op u te kan leef, vir u te kan bid nie, maar ek weet, dat God sal ons nie alleen los nie en dat ons so uitsien na die dag wat ons weer hierdie oorwin het en dat ons kan terugverwys dat hoe God ons sterk gemaak het in hierdie tyd. Maar ja, ek gaan even sê, vooral wanneer ons kom na die woorde en ons is kom by amen, wil ek het dit wanneer het oor die lewe proklameer, dan sê jy saam amen. So gebruik hierdie lied ook som om jy voor te berei vir die woord van die Here, om saam te praise and worship en net die teenwoordigheid van die Here Jesus Christus te ervaar, sy volheid en sy waarheid en daarom roep ek halleluja, The Blessing is sy naam, en vooral daarby amen, kom ons luister na die ander woorde ook waarop ons amen sê, geniet dit saam met my, en dan gaan ons lekker woord bedien, die Here seën. The Lord bless you. Gracious to you, the Lord turn his face toward you and give you peace. The Lord bless you and keep you, make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and
May's favor be upon you in a thousand generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May's favor be upon you in a thousand generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May His presence go before you, and behind you, and beside you, all around you, and within you. He's with you, He's with you. In the morning, in the evening, in your coming, and your going, in your weeping, and rejoicing. He's for you, He's for you, He's for you, He's for you. Ek glo, vertrou u dit geniet saam met my, en dit is die blessing, die seëning wat oor ons lewens gespreek word, en halleluja, hoe mis ek om saam met hierdie prys en worship span en die Here se naam groot te maak en op te lig. Ek is seker u mis dit ook, halleluja, en maar halleluja, as weet, wanneer ons by mekaar gaan wees, kan ons die Here loof en prys, maar terwyl ons vanmôre by ons verskillende plekke is, by ons huise is, voor jou rekenaar, voor jou selfoon, voor jou televisie, hoe jy ook al na hierdie boodskap vanmôre luister, weet ek dat ons saam die geseëndes van die Here is, halleluja, en ek is nou eenmaal die geseënde van die Here. Halleluja. En vandag kan ons oor baie dinge seker kla in ons lewe. Ons kan oor baie dinge sê, maar wat hiervan en wat daarvan en hoekom hierdie en hoekom daardie in my lewe? Maar verseker kan ons weet, halleluja, God is getrou met sy volheid en sy waarheid. En ek weet God is in beheer. Halleluja. Kerk van die Here Jesus Christus, ek weet dat ons nie hoef te vrees nie of hoef bekommerd te wees nie. Ons weet dat Jesus Christus is met ons elke oomblik van elke dag. Halleluja. En sy Heilige Gees, sy Trooster is met ons. En ek wil graag begin vandag hier deur, sommer in die Ou Testament, te begin hoe God se plan nog altyd, Ou Testament, Nuwe Testament is, is dat ek en u die geseëndes van die Here is. Ek weet ook dat Efesiërs 1:3-4 sê vir ons, dat hy ons reeds geseën het met al die geestelike seëninge in die hemele, in Christus Jesus, halleluja. So ons weet God se plan is om ons te seën, ons is sy geseëndes. Nou in Genesis 22:17 is dit hierdie gedeelte waar Abraham geseën is deur God, en dit oor gehoorsaamheid. So ons weet dit, kerk van die Here Jesus Christus, is ons gehoorsaam is, is ons luister wat God vir ons sê, en ons doen wat sy woord vir ons sê, en dit wat in ons harttafels gegraveer is, want ons weet, Ou Testamenties het ons volgens die wet om dit te doen, na die mate, na Christus toe gegroei, tot hy geopenbaar is aan die kruis, en ons oorwin het, maar nou weet ons, dat ons deur Abraham, en deur die geloof in Jesus Christus, deel is van hierdie seëninge, van al die geslagte, waarvan God praat in hierdie woord van ons. En daarom sien ons in hierdie 17 vers en hy sê die Here dat ek jou ryklik sal seën en jou nageslag grootlik sal vermeerder soos die sterre van die hemel en soos die sand wat aan die seestrand is, en jou nageslag sal die poorte van sy vyand in besit neem. Ons kan sommer vers 18 bylees en sê, in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word, omdat jy na my stem geluister het. So God sê, al jou nasies, almal sal geseën word, jou nageslag sal geseën word, omdat, wat is die rede
Hoekom hy seën almal oor in al die nageslag, omdat dit jy na die stem van God geluister het. Halleluja. Daar's net geen beter tyd, mense, as kerk van die Here, as jy dalk aan jouself skuldig gemaak het om nie God se stem te hoor of nie te luister nie, ongehoorsaam te wees aan sy woord. Sê die woord van ons hierso in hierdie gedeelte dat wanneer ek na God se stem luister, en dis waarom Abraham hierdie seëning oor sy lewe gekry het, waarvan ek en u ook deel is, omdat hy geluister het toe God praat. Halleluja. So dis hoekom het belangrik is, mense, in jou afsonderingstyd, waar jy is in hierdie tyd, by jou huis, in jou gebedskamer, vroeg in die môre, laat in die aand, waar jy dit ook al doen, is dit so belangrik om jou oor so fyn te luister vir wat God vir ons in hierdie gedeelte wil sê. Nou, Ou Testament verder, ek sien ook in Deuteronomium 28, waar God die seëninge en die vloekinge uitsit en dan ook die dood en die lewe onderskei, wil ek graag net so 'n paar verse lees oor hierdie seëninge. En ons is baie kere gauw om hierdie te aan te haal en te sê, maar ek is die geseënde van die Here, maar het is so belangrik om te weet dat hierdie seëning oor ons lewens is eintlik 'n keuse. God wil ons seën, maar die keuse is of ek wil luister en hoor na die stem van Vader. En wanneer ek na Vader luister, na sy stem luister, dan gaan hierdie seëninge oor my lewe oop. En daarom gaan ek het gauw vir julle lees in Deuteronomium 28, sien ek in hierdie gedeelte van vers 1 af, hy sê, as jy dan goed luister na die stem van die Here, dis waar die kruks lê, dis waar die belangrikheid lê, dis waar die belangrikheid van Abraham gelê het, wat al die geslag geseën, omdat hy geluister het na God. Wat sê Deuteronomium 28? Wanneer jy luister na die stem van die Here, sê hy, ek lees hom van vooraf, hy sal, as jy dan goed luister na die stem van die Here, jou God om sorgvuldig te hou, al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Halleluja. Hy sal nie net by ons kom, hierdie seëning van God sal ons inhaal as ons luister na die stem van God. Nou kan jy vir my sê, maar dis Ou Testament, ons weet ons is onder Jesus Christus nuwe verbond, dis nog steeds, hierdie wet is op ek en jou se harttafel geskrywe en daarom is het so belangrik om te luister wat God vir ek en jou sê. Hy sê vers 3, geseend sal jy wees in die stad en geseend sal jy wees in die veld. Kind van die Here, ek spreek dit en proklameer dit volgens hierdie woord ook oor jou lewe vandag. As kind van God, of jy nou in die stad is en of jy in die veld is, jy's 'n geseende van die Here. Of jy nou onder lockdown is of nie onder lockdown is nie, jy's 'n geseende van die Here. En of daar omstandighede in jou lewe is of nie omstandighede in jou lewe is nie, is daar nog steeds, maak nie saak waar jy jou bevind nie, die seëning van God is oor jou lewe. Ons dink miskien nou omdat jy vasgekluister is in jou huis en dis al 5 weke saam en ek kan nie vryheid hê om te gaan nie, dat ek is nie geseend deur die Here nie. Jy is geseend deur die Here. Dit hang af of jy luister na sy stem en of jy glo jy's 'n geseende van die Here. Maar nou gaan vers 4 verder. Hy sê geseend sal jy wees die vrug van jou liggaam en die vrugte van jou land en die vrug van jou vee, die aanteel van jou beeste en die aanteel van jou klein vee. Jy sien, dit is waar ons as kind van God partykeer dit misvat. Want seëning praat van nie net die universele beginsel nie, wat daar gestel is nie. Want ons weet, God het man en vrou geskep. Ons weet dat God het diere geskep en hy het plant en dier geskep, dat om volgens die beginsel te vermeerder. Ons weet dat God die beeste vermeerder, soos wat hulle aanteel elk. Die skape teel aan elke week. Maar die seëning van God praat, dat hy seën die aanteel van jou vee. Dit beteken dat jy nie net daai gaan kry wat die universele beginsel vir jou gee, want dis waar ons ervaar dat selfs hulle wat God nie aanbid nie, sy beeste kry kleintjies en ons sien dat sy vee kry ook kleintjies en hulle kan van daar af, kan hulle kalvers kan weer groot word en weer kry. Die beginsel het God geskep, maar kind van God, vir jou is hy geseënde, beteken dat hy seën daai proses. Dit beteken ek sê amen op daai proses. So waar het nou net een is, kan dit tweelinge wees. Halleluja. En waar het net 2 is, kan het miskien nou 3 wees, of hy kan, waar het 1 maal 'n jaar is, kan God het nou 2 maal 'n jaar maak, of waar die seëning van God kan, dat hy die geboorte perfek plaas, van dat jy nie die colors verloor nie, of dat jy nie die kleinkies verloor nie, want ek kan sê, jy nou maar, dit wat aanbeveel, die vermenigvuldiging, die vrug van my gehoorsaamheid, het ek nie verloor nie. Halleluja, dis die seëning van die Here. Waar as jy nie hierdie seëning het, kan jy dit dalk verloor.
Daarom sê vers 7, die Heere sal maak dat jou vijand wat teen jou opstaan voor jou verslaan word. Op een pad sal hulle teen jou uittrek en op 7 paaie voor jou uitvlug. Halleluja! So jy sal nie net die vijand verslaan nie, jy sal hom helemaal destrooi. Die Bijbel sê ook dat hulle met een pad na jou toe sal kom, maar in 7 verskillende windrigtings sal hulle uitgestuur word. Dis die seëning wat God oor jou leven sit. Selfs al sal jy voel, maar hier die siekte is goed, is een vijand wat aan jou toe kom, as een geseende van die Heere, waarop ek en jy uitroep, amen, waar ons nou saam gesing het, sal hulle op 7 paaie voor jou uitgaan, halleluja, en dan sê vers 8, die Heere sal die seën oor jou gebied, en jou skiere, en alles waar jy jou hand aan slaan, en hy sal jou seën in die land, wat die Heere jou God jou sal gee, kerk van die Heere Jesus Christus, waar jy u bevind, wat deel van hierdie wereld, waar jy ook al is, of wat land jy ook al jyself bevind, wanneer jy na hierdie video kyk, wil ek hierdie proklamatie oor jy leven spreek, halleluja, dat jy skiere geseend sal wees, halleluja, jy by mekaar maak sal geseend wees, alles waar jy jou hande aanslaan, sal geseend wees dier die Heere, halleluja, dit is wat sy belofte sê, wanneer ons luister na sy stem, gaan hierdie seëning oor ons leven oop, waarvan elke seën en jy seën en het kind is van Abraham, halleluja, hoe het ons deelachtig geword, miskien nie dier die bloedlijn nie, maar wel dier die gehoorsaamheid in Jesus Christus, is ek en jy deel van hierdie seëning, halleluja, en daarom sien ons in hierdie gedeelte dat alles waar jou hand aan slaan, ek spreek het oor jou leven vandag, en wanneer ek het spreek, daar waar jy nou sit voor jou rekant, roep sommer uit, amen, halleluja, en as jy sommer wil seker maak dat jy nie net in jou hart denk, ja, dalk is het van my of dalk nie, ach, jy sper nie, dit is so makkelijk vir jou om te sê, ek is geseën, ek sê kind van die Heere, roep het sommer nou uit daar voor jou televisie, terwyl allemaal jou huisgesin by jou is, pa van jou huis, ek sê vandag vir jou dat jou huis is geseën, halleluja, pa, jy is die een wat nou die hardste moes amen sê, ma, jy sê amen, kinders, jy sê amen, halleluja, geseën is van die Heere, roep uit amen, die vraag is dat amen is die woord wat jy soek, en amen is die rechte woord, halleluja, die groot belangrikheid wat ek hier vanmorgen gaan leer, is dat wat achter die woord amen lê, wat is achter die dynamica van die woord amen, amen is nie net een mooi sê ding, he. Wil iets sê, nou sê ek maar amen, of Bernie sê as ek die woord soek, die woord is amen, nou sê ek amen, halleluja, maar wat lê achter hierdie woord amen? Glo ek werkelijk dat die seëning wat ek oor jou leven spreek, dat alles waar jy jou hande aan sit sal geseend wees? Is dit een proces in jou leven waar jy denk maar, ek hoop maar dat ek geseend sal wees? Ek hoop maar die woord wat Bernie vandag oor my leven gespreek het, of wat die woord van God oor my leven geproklameer het, dat dit amen en ja sal wees, en my belofte is ja en amen sal wees. Halleluja. Vers 7 sê, die Heere sal maak dat jou vijand wat teen jou opstaan, voor jou verslaan word. Ek wil vandag vir die kerk van die Heere, die seëning van die Heere sê, die vijande oor jou leven is verslaan. Halleluja. En alles waar, al jou skiere, en alles wat in jou hand slaan, sal geseend wees volgens die woord van die Heere. Halleluja. En dan sê hy in die gedeelte, B-gedeelte van die 8ste vers, en hy sal jou seën in die land waar die Heere jou God jou sal gee. Daai land waar God jou geplaas het, daai gebied waar jy is, dis waar God jou sal seën, halleluja, dis volgens sy belofte. Wil jy gaan herinner oor Psalm 23, wat ek al gedeel het en wat die Heere met my gedeel het, dat hier die 6 verse, sien ons as David wat Psalm 23 geskryf het. En in al my jare, bedieningsjare, het ek vir baie jare nooit gepreek oor Psalm 23 nie, tot laas jaar in 2019, na oor die 20 jaar wat ek eerst het, ek ontvang in Psalm 23, en ek wil jy graag net herinner, jy wat deel is van hierdie lichaam of hierdie gemeente PPK Western Area, sal nou weet waarvan ek praat, maar Psalm 23 is een Psalm van David, en hierdie gedeelte is nie een getuienis van wat God in David se leven gedoen het nie, hierdie Psalm 23 praat eintlik van hierdie sekerheid waarvan hy praat, en ek gaan dit net vinnig noem, wat in die ander gedeeltes het jy dit ook gekry, maar al 6 verse in hierdie gedeelte, 5 verse, 5,5 verse, sien ons dat hierdie is een proklamatie, dit is wat David oor sy eie leven spreek. Hierdie is belangrik om te kyk dat wat het tydsvlak praat David hier, hy praat nie van die verlede nie, hy praat nie van die present nie, maar hy praat van die toekomst, hy praat nie van die tydelike, dit waarin hy nou is nie, hy spreek hierdie elke vers, en hy kan hom gaan lees hom in die eie tyd, wanneer jy of het, as jou Bybel nou by jou het, dan sal jy sien, Psalm 23
gepraat van alles in die toekomst, van hoe God hom sal sien, halleluja, en hoe hy sê, hoe hy dit uitspreek, om te sê, niks sal my ontbreek nie. Hy sê, u lê my neer in groen weivelde. Dis nie iets wat was nie, of u het my neergelê, of u het my gesien nie. Hy roep dit uit oor sy lewe as 'n proklamasie. Hy sê ook dat God die tafel voor sy aangesig voorberei. God is besig om die tafel van seëninge voor jou lewe voor te berei. Nie dat hy dit gedoen het in die verlede nie, God doen dit oor jou lewe. So ek gaan vinnig oor dit. Vers 6 sê, net goedheid en guns sal jou volg al die dae van jou lewe. Kerk van die Here, ek spreek dit oor jou. Kind van die Here Jesus Christus, net goedheid en guns sal jou volg al die dae van jou lewe. Halleluja. Come on, pa, het ek die amen gehoor. Ma, het ons die amen gehoor. Halleluja. Ongelukkig gaan ek jou nie oor amen sê nie, maar ek vertrou dat hierdie jou so seën, dat jy dit sommer uitroep, dat jou bure en die ouens hoor kan die straat en roep sommer hard genoeg dat ek het tot hier by die pastorie kan hoor. Amen, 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 halleluja. Net goedheid en guns sal jou volg al die dae van jou lewe, maar met 'n B-gedeelte is 'n belofte, en dis die gedeelte wat van ek en jou van kom wat sê, en ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae, halleluja. So dit beteken, ek sit myself in die huis van die Here, ek in my huis, ons sal die Here dien, ek is by God, met God, ek luister wat hy sê, ek is in sy huis, en wanneer ek in sy huis en sy teenwoordigheid is, kan ek die vrymoedigheid neem, om al hierdie proklamasies wat David oor sy lewe gespreek het, Psalm 23, uit te roep op jou lewe. Daarom roep ek het uit op die lewe. Nou kerk van die Here Jesus Christus, ek wil graag met die Hebreërs 11 vers 1 tot 33, en ek wil oor die woordjie amen praat. Wat die betekenis van die woord amen vir my en my gees ontvang het, wat ek hierdie week met u wil deel. En dit is geloof, ek het van die afgelope dienste met u oor geloof gepraat, hoe belangrik is geloof, en daarom Hebreërs 11 vers 1 tot 3, wil ek predik, en wil ek in die gees kom plant, as ek het so kan stel, en ek vertrou dat die Heilige Gees het sal benat, en sal het groei in jou leven, so dat het multiple, sommer meer seëning vrugte in jou leven sal dra, maar ek wil praat oor geloof in die woord van amen, want amen en geloof staan eintlik vir my so langs mekaar as 'n groot eenheid. Daarom wil ek het graag met u deel, want kom ons kyk wat sê Hebreërs 11 vers 1. Hy sê die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Hy sê, 'n bewys. So dit is nie net 'n hoop nie, dit is 'n bewys. Geloof is 'n bewys van die dinge wat ons hoop. So, hoop is iets wat 'n droom is, is iets wat nog kan gebeur. Geloof, praat die woord hiervan, is 'n vaste vertroue. Hy gaan verder om te sê, dit is 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So geloof is onsienlik, hoop is die dinge wat ek droom, wat ook onsienlik is, wat ek hoop oorkom. Geloof is die vaste vertroue, die bewys van die dinge wat ek hoop, wat nog nie gesien kan word nie. So dis eintlik in jou gees al klaar realiteit. So wanneer ek sê, jy's geseend in die veld, jy's geseend in die stad, en jy roep uit, amen, gaan jou hoop oor na, wanneer ek amen roep, is eintlik om te glo, en wanneer ek amen sê, is ek glo, ek sal geseend wees in die stad, ek glo ek sal geseend wees in die veld. Maak die saak waar ek is nie. Nou, die ander vertaling sal ek graag al vir u ook uitdra, want die Engelse gedeelte, die New King James Version, sê dat now faith is the substance of things hoped for. Hy sê, the evidence of things not seen. So dit is a evidence praat van, dis die bewyse van dit wat gesien kan word. Hy sê, for by the elders obtain a good testimony. So dis hoe die mense van die ou tyd getuienis gekry het, is omdat hulle juist die dinge wat hulle gehoop het, so gegloed, so amen opgesê het, dat het klaar realiteit is in hulle lewe. Jy sê, amen, die betekenis van amen, as jy dit nou gaan kyk en jy gaan slaan het na, sal jy sien die amen beteken eintlik so be it, in Engels, so be it, in Afrikaans, so sal dit wees. So, amen praat eintlik van, as ons sê geloof, dan sê ons, maar jy sal geseend wees op, in jou ingang en jou uitgang, dan sê ons wil dit glo, maar wat is die woord wat sê ek glo dit? Amen, want amen sê, so sal dit wees. So as ek sê, ek is geseend in die stad, geseend in die veld, en ek sê amen, dan sê ek eintlik, ek glo dit, ek vat dit, en wat is glo? Glo is 'n bewys van die dinge wat jy nog nie kan sien nie. So, amen is eintlik 'n bewys, dit is 'n erkentenis, dit is eintlik 'n realiteit, wat sê maar, ek is geseend deur die Here. Maar nou die Amplified sê dit prachtig. Jy kan het self ook gaan kyk, maar kan het gauw vir jy lees. Hy sê, now faith is the assurance is a title deed confirmation. Dis nou in hakkies gesit, daai gedeelte. Hy sê, now faith is the assurance, title deed
Confirmation. Nou mense, dis wanneer jy oorbetaling maak of 'n bank oorbetaal en mense sê maar ek wil eers sien dat jy betaal het, dan stuur jy van die bank af 'n confirmation. Wat sê maar ek het vir hierdie betaal. Hier is die bewys op swart op wit dat ek jou betaal het en dit is van die bank af. Hierdie gedeelte sê 5 is 'n confirmation. Dit is 'n title deed. Hierdie is soos 'n wettige dokument wat sê maar so sal het wees. Dis geloof. Geloof is nie hoop nie, ons verwar hoop met geloof, want baie keer, ek hoop maar God sal my seën, ek hoop maar hierdie my finansies gaan geseën wees in hierdie tyd. Nee, hoop is 'n droom, is iets wat nog nie eens bestaan, is iets wat jy gesien, maar 5 geloof, hy sê is 'n assurance, is 'n title deed, sê hierdie gedeelte, of things hoped for, hy sê a definitely guaranteed. 'N verseker gegarandeer, dis weer in aanhalingstekens. Dis hoe die Amplified vir jou uitdruk en vir jou eintlik sê maar geloof is eintlik werklikheid. So wanneer ek 'n proklamasie oor my lewe hoor, soos vanmôre dat hulle dit gesing het, die praise and worship span, dit vir jy gesing het dat vir jou en jou familie en jou kinders en almal homself, jy's geseën wanneer jy uitkom by die gedeelte en jy sê amen en jy roep uit amen, dan sê jy eintlik ek confirm, ek assure, ek bevestig, ek bewys, dat al hierdie wat ek nou gesing het, is oor my lewe. Halleluja. Kom ons kyk verder, hy sê, the evidence of things not seen, convict of their reality, 5. Jy is gekonvins van realiteit, geloof. 5. Kom aan, kerk van die Here Jesus Christus, ons moet verstaan na vanmôre, dat wanneer hier enige konfirmasies oor die lewe geroep word, wanneer daar enige confirmations uitgeroep word oor jou lewe, en jy sê amen, is amen nie maar net die regte ding om te sê nie, want almal verwag van my om amen te sê, so prachtige woord, maar eintlik is amen, eintlik die bewys, dis a title deed, dis a confirmation, dis a bewys, is evidence, halleluja, sê die woordgedeelte in hierdie, dat dit wat nou gespreek is, die hoop wat jy hoop in jou lewe werklikheid is. Kom aan kerk van die Here, ek dink ons verwar, ek dink nie, ek kan eintlik vir jy sê vandag, dat baie verwar hoop met geloof, dat ons dink ons glo eintlik hoop ons, want hoop is iets wat maar dalk kan wees of dalk nie kan wees nie, het is 'n droom, maar 5 geloof is 'n bewys, het is 'n title deed, dis 'n versekering, sê hierdie gedeelte, halleluja. Hy gaan verder, hy sê, comprehends a fact that cannot be experienced by the physical senses. So dis a fact, dis 'n realiteit, wat nie deur die fisiese sense gesien kan word nie. So dit beteken, jy sien dit nog nie met jou oë, die proklamasie waarvoor jy nou amen sê nie, maar in jou gees is dit so groot realiteit, dat dit werklik klaar 'n bestaan is, wat staan in die naam van Jesus Christus, halleluja. Nou as ons weer gaan kyk na die tweede en die derde vers in hierdie gedeelte, ek lees die Afrikaans, hy sê, want daardeur het die mens van die ou tyd getuienis ontvang, kerk van die Here, dis waar ons in hierdie tyd die getuienis gaan ontvang, dat ons die seëning oor ons lewe glo, dat ons juist dit wat ons voor hoop sienlik word, kom on, kerk van die Here, dis wat geloof is om te dans vandag op môre se musiek, dit beteken ek hoor nog nie eers môre se musiekie, my senses kan dit nie sien nie, my ore kan dit nie hoor nie, maar ek dans so lang wat ek weet, die musiek is môre daar. Jy sien, dit is waar hierdie woord amen vandaan kom, waar hierdie seëning oor my lewe gespreek word, is dit belangrik dat ek het nie hoop dat het oor my lewe is nie, dat ek het so glo, dat het 'n title deed in my lewe is, dat het 'n confirmation is van 'n werklikheid en 'n realiteit wat in my lewe is. Halleluja. Amen, amen en amen. Halleluja. Kom ons sê sommer gou vir een lans jou amen, amen, amen. Halleluja. Ek vertrou u hoor nou wat ek sê en u doen die huiswerk wat ek nou vir u oor die skerm gee. Halleluja. Roep sommer net uit, amen, halleluja. Hy sê deur 3, vers 3, en ek is amper in die einde van my boodskap, hierdie gedeelte sê, deur die geloof verstaan ons, dat die wêreld deur die woord van God toeberei is. Ons moet verstaan, kerk van die Here, jy moet verstaan, wat hierdie gedeelte sê. Hy sê, deur die geloof verstaan ons, dat die wêreld deur die woord van God toeberei is. So die dinge wat gesien word, nie ontstaan het uit die sienlike dinge nie. Die dinge wat gesien word, het nie in die sienlike ontstaan nie, maar wel in die onsienlike. Want ons moet verstaan, vers 3 sê, deur die geloof, verstaan ek, dat die wêreld deur die woord van God toeberei is. Die wêreld word toeberei volgens die woord van God.
Halleluja. Nou wat betekent het? Kom, ik noem het gauw vir u. Dit betekent dat hier die seëninge wat in die woord van God oor my lewe gesprek is, hier die seëninge wat elke belofte wat God in my woord van my gesprek het, gesê ek sal geseend wees in die veld, ek geseend wees in die stad, ek sal, my ingang, my uitgang is geseend, halleluja. Die vrug van my kalvers, van my beeste en my groentes en my vrugtes sal geseend wees. Die hande werk van jou wat werk en doen, sal geseend wees, halleluja. Halleluja. Wat betekent dit? Dit betekent dat hier die woord van God, wat ek en jy proklameer en amen sê, berei dan voor, zodat dit wat niet gezien wordt, die sienlik kan word. Dit betekent die woord van God bereid toe die siening in jou leven. Dit betekent as ek sê, amen op hierdie gedeelte, kom die woord van God in werk. En wat betekent? God gaan nou die wereld toe berei, zodat hier die amen op jou leven een realiteit wordt. Hang af of ik kan gloeien dit wat oor jou leven geproklameer is. Als jij dit kan gloeien, en jy kan sê, in die rechte context, amen, nie net is een lekker woordje nie, maar as een woord wat sê, I believe God, ek gloe hierdie seëning oor my leven, halleluja, ek gloe, halleluja, goedheid en guns sal my volg, al die dag van my, amen, nie, ek hoop goedheid en guns sal my volg nie, oh, maar Bernie, jy weet nie, jy het my klaar in kennis gestel, dat is no work, no pay, klaar in kennis gestel dat ek gaan my salariskat moet vallen, of klaar in kennis gestel dat ek gaan vir maande nie kan werk nie, of kerk van die Here Jesus Christus van maanden gaan ons hier bij elkaar kan kom. Wat kan ons vandag sê? Here, amen, ek is geseend in my ingang en uitgang. Of ek nou by die huis alleen sit, of in die kerk sit, of ek in die veld sit, of ek in die stad sit, en of ek by die werk sit, of ek waar, ek weet, ek is die geseende van die Here. Kom aan, kerk, het jy allemaal gevang? Het jy amen uitgeroep op die ene nou? Amen beteek, jy is geblees, jy is geseend, halleluja. Jy ontvang het as een realiteit in jou leven, en dit is wanneer God die wereld kan begin toeberei, om het te doen. Ek sluit hiermee af. Dit beteken dat wanneer jy so sterk kan glo, kan God nou, selfs al is jy afgedank aan een positie en lijn sit, zodat jy kan werk. Dit beteken dat jou salariskat is gevat, waar jy miskien een derde of helft van jou salaris moet verloor. Beteken dat God maar klaar die wereld begin hy toeberei. Beteken hy sal selfs die ongelovige, hy sal selfs die buitensektore gebruik, om jou finansies aan te val, halleluja. Of wat kan God ook al doen? Jees, maar Bernie, daar is geen salarisverhoging. So wat kan God doen? Hy kan die meel in die pot en die olie in die pot kan hy verleng. I mean, dis die God wie ons aanbid. Ons het een woord vol van hoe God dit wat min was, baie gemaakt het. Ons het hoeveel keer gesien het God, selfs die brode, die 5000 manne met die vrouwens en kinders by gevoed het, uit die kosplikheid. Ons weet dat God seën, selfs biekies, en dit in ons stink vandag, maar ek sien nie die rande in my rekening nie. Ek sien nie die tasse geld voor my deur nie. Ek sien nie die werkapplikaties wat dubbel my salaris is nie, Bernie. Ek is nie geseend nie. Verstaande dat seëning spreek selfs van dit wat jy het, wat selfs minder is, as wat jy gehad het, bless God so dat het multiply meer is, as wat jy gehad het. Dis hoe die seëning van God werk. Hoekom? Want ek sê amen op dit, wat beteken, ek glo, ek is die geseende van die Here. Kerk van die Here Jesus Christus, is nie die nou die tyd. Dit is nie nou die tyd, om moedeloos te raak, en vir self te sê, maar, Jesus Here, hoe ver gaan hierdie dinge gaan? Wat gaan gebeur? Ek weet, jy sê die televisie aan, en ek weet, jy sien die nuus, en ek weet, jy sien die statistieke, en ek weet, hulle sê dat hoeveel maanden hierdie kan aangaan, ek wil vandag oor jou leven spreek, jou gezondheid, ek spreek seën en blessings oor jou leven, ek wil sê jou finansies, ek sê geseend sal jy wees in jou finansies, halleluja, ek sê jy wat dalk 'n boer is, of jy wat dalk in groente is, of in diere is, of hoe jy ook al dit doen, of in besigheid is, ek spreek vandag seën oor jou finansies, oor alles waar jy jou hand op sit, sal geseend wees in die Here se naam, halleluja, dat ek hoop al jy het die amen al reg gekry, halleluja, wat beteken jy moet nie nou in die kerk sê, waar die ander maar kan hoor, ek sê amen nie, als sit jy alleen voor jou televisie. Die feit dat jy amen sê, beteken eintlik Hebreërs 11 vers 1 kom in werking, wat beteken geloof is 'n versekering, dis 'n assurance, dis 'n title deed, dis 'n bevestiging, dat dit wat nie gesien word nie, tot realiteit gaan kom, halleluja, en daarom roep jy amen oor jou leven. Ek wil vandag nie verder hierdie langer uitstel nie, en uitrek vandag nie, maar ek wil die seën van die Here oor jou leven spreek, en ek gaan vanmôre bid, ons gaan God dankie sê vir sy seëning, vir sy woord oor my leven, en ons gaan
gaan vir God dankie sê dat ons vandag kan amen sê op elke belofte wat in sy woord is. Al hierdie 3000 belofte wat God in hierdie woord gesit het, sê ek amen, ja, dit sal so wees. So be it, dit sal so wees. Halleluja. Hy sê in hierdie gedeelte, so sal dit wees. Dis die betekenis van amen. En oor jou lewe, wanneer iemand oor jou proklameer, wanneer hierdie proklamasies kom, wanneer jy het lees in jou woord, dan roep jy uit amen. Wanneer jy jouself in die spieël kyk, dan haal jy die woord aan wat sê, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Dan sê jy amen. Kerk van die Here, ek bid vir jy. En net daar waar jy is, kan jy net jou hande uitsteek en jy kan sê, Here, ek is u geseënde. En dag vandag sê jy amen op dit, want jy ontvang dit in die wonderlike naam van Jesus Christus. Halleluja. Ons bid saam. Vader, dankie Here, dat ek vandag die voorreg het, dat ons u kan dank, dat ons u geseënd is. Ek dank u Here vir hierdie skrifgedeeltes vandag wat saamgevoeg is, waar u bevestig is, dat ons u geseënd is, Here. Dat u bevestig dat al ons nageslag, ons kinders van allemaal geseënd is in u, as ons na u stem hoor. En daarom wil ons u stem hoor. Ons wil u woord hoor vandag. Oude Nieuwe Testament, weet sê ek is een geseënde van die Here, maar u my uitgang sal sien. Dat die woord oor my lewe oop is, halleluja. Dat niks my sal vallen, 1000 in hierdie kant, 10000 my rechterkant, dan my toe sal het nie kom nie. Vader, ek sê amen op die belofte. Ek sê dat elke siekte, maak nie saak waar het is nie, of wat het virus is of waar het is, in die naam van Jesus Christus, na my toe sal het nie kom nie. Ons roep amen oor elke belofte wat hy gesprek het, Here. Ek spreek amen oor elkeen se finansies wat hierdie gebed oor, Here. Vir hulle wat werk verloor het, vir hulle wat vanmorgen sit met trane oor sy wange, Here. Ek ervaar hier dat ek een moedeloosheid en partijmeester wat sê, maar ek sit met desperaatheid met hande in my hare. Ek sien in my gees, Vader, sien ook een man op die bed sit, Vader, ek sien hoe hy sy hande deur sy hare sit, Vader, om te sê, wat, waar gaan het eindig, hoe gaan ek vir my familie sorg? Ek wil vanmorgen vir jou sê, broeder, kind van God, ek man en vrou, al ken ek jou nie, maar ek wil oor jou lewe spreek, goedheid en gun sal jou volg, al die dae van jou lewe. Ek spreek, ook dat die Here vir jou sal multiply in dit wat jy het. Ek bid dat selfs dat jy nie jou oor sal vestig op dit wat inkom nie, maar dit wat jy het by jou heiliglik, sal God so vermenigvuldig, dat het sal uitkom tot die droogte tyd voorbij is, en nog meer, so dat jy vir ander kan gee. Ek spreek dat jou beker sal oorloop van liefde, volheid, waarheid en voorsiening, in die naam van Jesus Christus. Vader, ons dankie vir hierdie beloftes, wat ek oor elkeen kan proklameer. Dankie Here vir hulle wat vanmorgen siek is in die naam van Jesus Christus. Genees in die naam van Jesus Christus. Want die woord sê, die belofte sê, dat hier die wonde het daar vir ons geneesing gekom. So Jesus, dier die wat vir ons in die kruis gesterf het, roep ek geneesing oor elke man en vrou nou uit. Ek dankie Here dat ek elke yskas in die naam van Jesus Christus sien met voedsel, Vader. Elke vrieskas, Vader, met vleis in die naam van Jesus Christus. Vader, ek bid vir elke koskas in die naam van Jesus Christus, sodat u voorsien in elkeen se lewe. Ek bid vir hulle wat krisis in hulle lewe het, Vader, huwelikskrisis het, Vader. Hierdie wat uitspreid het, dit sal 'n probleem in die huisgesin of die families is. Ek spreek vrede, liefde en kalmte oor daai lewe in die naam van Jesus Christus. En elke een van ons sê amen wat ons glo dit, Vader. Ek dank die Here dat geloof, absoluut, Vader vermenigvuldig het in levens vanmorgen, dat ons elke proklamatie oor ons leven sal uitroep, amen. En terwijl hierdie muziek speel, Vader, terwijl ons hierdie hoor, Vader, wanneer ons hierdie seëninge van ons families en allemaal wat al ver is, Vader, dat wanneer ons hierdie gedeelde amen sing, dat ons so dit sal uitroep, dat het so realiteit in ons sal word, Vader, dat ons die salving sal ervaar, die volheid sal ervaar, en sal weet, Here, ek vat hierdie amens voor my leven, ek vat hierdie geloof voor my leven, en so sal dit wees. Enige projek wat iemand nou aanknoop, Vader, een projek wat hy aanpak, Vader, een nieuwe projek, Vader, hy gee nou, ek sien hulle gedagtes met nieuwe projekte, ek sien hulle gedagtes met nieuwe idees, bestuur, Vader, vir hulle wat eie besig hier het, Vader, vir in die naam van die, Vader, hy sien hulle nou met insette van die Heilige Gees, Vader, ek sien die gedagtes, Here, en dat hy die wereld sal voorbereid, dat die gedagte, die besigheidsplan, wat hy nou in harte gesit het, Vader, ek dank jy dat dit tot realiteit kom, in die naam van Jesus Christus. Vader, ek eer jy, ek loof jy, en ek aanbid jy heilige naam, en ek dank jy, dat ons nou eenmaal jy geseënd is, en ek en die kerk van die Here Jesus Christus, sê amen en amen, oor hierdie gebed, om te sê, so sal dit wees. Kerk van die Here Jesus Christus, ek geef jy huiswerk, want wanneer jy kom, wanneer jy net in by jou huis staan, wanneer jy opstaan, jy kyk jouself in die spieël, dan sê jy, jy is nou eenmaal die geseënde van die Here. Wanneer jy het lees in die woord, dan sê jy, amen. Wanneer jy hierdie song luister, en jy luister, amen, gaan luister om oor en oor, so dat hy leef in jou hart, spreek in jou hart,
zodat hij amen so ingegraveer is in jou geest, dat je glo al die beloftes wat God oor jou leven gesprek het. Die Heere sien jy, ek sien die huisgesin, ek sien die familie, ek sien die finansies, ek sien alles daarmee saam, en ek groet u in die wonderlijke, in die heilige naam van ons Heere Jesus Christus. Amen, amen en amen.